Suzette. Galasiërs 5. Vers 22 is identifiseer die keer. Ek het naam een vir een uitgeroep. En
dan sê hulle, ja, dis hy en ons, hy en dis ons mekaar leer ken. En toch ontbreek ons allemaal die ander. Partij van ons het meer as een, partij van ons het 4 of 5 of 6, maar ons moet elkeen skrewe om alles te hê, sodat ons een volheid in die Here kan hê. En dan, wat gebeur dan? Dan kan die duivel nie inkom in jou geloof nie. Maar die oomblik is al opening is, dan kom die duivel in. En hy het nie nodig om mag aan te kom. As jy die vrug het, dan sikkel hy om te kom. Hy sikkel om jou vast te vat. Hy sikkel om jou te beroof van jou seëninge en alles. En die duivel beroof ons van ons seëninge elke dag. Hoekom? Ons laat hom toe. Ons maak hy deur oop. Ons keer hy gap wat hy kan inkom. Ons gee hom toestemming om in te kom. Hy het nie nodig om te beklei om in te kom nie. Ons laat hom toe. Ons gee hom toestemming om in te kom. In my lewe dieselfde. In elkeen van ons lewe. Ons doen dit elke dag. En daarom het ons streef daarna om die vrug van die Gees in ons lewe toe te pas. En dit is maklik. Moontlik en is maklik. En dit is my storie so vanaand. Dat ons elkeen die vrug van die Gees in ons lewe sal